Ek het onlangs het ek Recruit Z en Recruit Z is my nuwe venture. Toe saam met 'n ander koppel in Victoria, ons koppe bietjie bymekaar. Oorspronklik het die jobboard op oorsee gehad en dit het baie besig geraak. Ek het gevoel later die nood vir Suid-Afrikaners om geleenthede oorsee te soek is so groot dat op die ou die app, die oorsee app, net vir dit gebruik. En dit was nooit my intensie nie. Dit was supposed om 'n social media app te. En toe ons was 'n bietjie gesels, toe sê ek, okay, ek gaan die hele stelsel oorsit op sy eie hemisfeer en dit gaan baie baie goed met honderde, 6 700 job seekers op die oomblik en ek jammer, ek praat nou Engels. Vanaf 30 recruiters, heelwat service providers, baie van hulle wat ook baie bekend is aan wêreldwyd. Hulle werk in Afrikaanse besighede hier in Australië byvoorbeeld, as ook Breitenbachs wat in Suid-Afrika is wat mense help oor gaan Engeland toe. En ek het deur hierdie hele nuwe avontuur wat ek nou aangevat het, regtig gesien mense wil graag hulle soek 'n opsie om meer te maak van hulle self. En baie van hulle registreer nie noodwendig om oor see te gaan werk nie, maar net om vir hulle self te adverteer vir mense wat in Suid-Afrika vir hulle geleenthede kan gee. Want daar's nou recruitment companies wat werk in Johannesburg adverteer, Kaapstad, Port Elizabeth. So ek voel ek het nou per ongeluk het ek 'n Suid-Afrikaanse LinkedIn gaan create sodat mense nou hulle self bietjie kan showcase. Waar oorsee is nou die sosiale aspek van dit, waar mense met mekaar by mekaar kan kom, 'n braai kan reël en kan sien waar byeenkomste is en so. Ook maar baie soos wat wêreldwyd doen en wat SA Events doen en waar Recruit ZA is meer die ernstige gedeelte van dit, waar mense nou hulle self bietjie kan lig op hulle skyn en dan hopelik of 'n geleentheid oor see kan kry of 'n geleentheid in Suid-Afrika self kan kry. Steven, wanneer ek artikels skryf, meestal uit navrae wat ek ontvang. En ek kan nie sê hoeveel keer kry ek daai navrae wanneer dit amper te laat is. So uiteraard, partykeer as mense besluit hulle gaan immigreer oor redes of hulle nie werk kry in Suid-Afrika nie, het hulle maar partykeer uitge en mense maak valse beloftes. So ons kry byvoorbeeld ook die kinders wat in die buiteland gaan. So hulle wil nou gaan Engels gee en bietjie ondervinding op. Dan dan doen daai maatskappy, baie van die maatskappye doen dan vir hulle verkeerde visa, vir 'n verkeerde visa aansoek. En dan sal die kind daar kom en daai kind se paspoort letterlik ingeneem word. En dan waar sit jy dan? Dan sê hulle, nee, jy moet nou eers vir hierdie visa en jy moet dit betaal en jy moet dit. En dis die tipe goed wat ons elke dag hoor. En dieselfde met mense wat oor see gaan werk, dan raak hulle in die moeilikheid. Waar is die dienskontrak op? Hoe lyk dit? Nee, daar is nie een nie. Weet, dan wil jy nou bepaal watse wette is dit nou, Suid-Afrikaanse wette of die land waar hulle woon. So mense word regtig uitgebuit en baie valse beloftes. So as hulle 'n betroubare platform, soos jy nou sê, die webtuiste van jou kan volg, is dit so belangrik. Ons kry partykeer selfs mense wat ewe skielik, jy het nooit gedink, is jy medies ongeskik of jy kom in 'n ongeluk. Wat dan nou? Jy dink nie aan het jy medies sorg, al daai faktore en jy verloor dalk jou werk en dan is dit die hartseer verhaal, dan daai mense nie eers genoeg geld om 'n kaartjie terug te koop Suid-Afrika toe. En dis een van die goed wat ek gedoen het, wat ek meen, vir my vrou, sy sal erken ek werk hopeloos daar. Maar ek sit elke dag en ek gaan soek companies wat goeie reviews het. Ek kan nou name noem, Joey Barnard, Kotze Law, Lynn Prentice. Dis mense wat wel gevestig is hier in Australië byvoorbeeld. Ek gebruik nou Australië as 'n voorbeeld. Recruit ZA werk wêreldwyd en ons het nou al vir mense geleenthede in Amerika, in Engeland, dit is en Nieu-Seeland. Ek het nou 'n groot recruiter uit Nieu-Seeland gekry wat baie baie goeie reviews het. Hulle het baie baie mense al. Ons gaan nie net enige ou toelaat om op die platform te kom en dan direk met ons job seekers te begin, want hoe weet ons jy is nie net daar om nou vinnig 'n deposit te vat by die persoon en dan help jy hom nie ordentlik nie. Ons gaan kyk. Soos ek het seker gemaak die registrasie vorm op Recruit ZA is comprehensive in die sin van jy moet bewys jy is wie jy is. Jy is geregistreer en jy mag die werk doen wat jy aanbied vir mense. En dan voor ek die account aktiveer, gaan kyk ek eers en ek gaan maak seker. Want op die einde van die dag, as ons jobseekers nou voel okay, hier is nou 'n geleentheid, hulle apply nou vir die werk en hulle word ingeloop. Dit kom terug na ons toe. Nie na die recruiter of na die service provider toe, want hulle het dit op Recruit ZA en dis hoekom dit so belangrik is om Om, soos jy gesê het, 'n betroubare platform te hê waar die mense met wie jy werk betroubaar is. En dis wat my so opgewonde maak, dat ek hulle almal en hulle is kompeteer mekaar, maar soos wat Suid-Afrikaners is hulle goeie mense, hulle kom goed uit die werk. Hulle het ek hulle almal bymekaar gekry by die een platform. One stop shop.